Reg, kom ons wees ernstig. Mans wil perdekrag hê, nie kilowatt nie. Dink jy daaraan om 'n elektriese voertuig te bou? Hier is hoekom jy dit nie moet doen nie. Ursins, perdekrag is koning. Jy kan nie by 'n braai oor jou motor se kilowatte spog nie. Hey Bob, my motor had 300 kilowatt. Stilt. Maar noem perdekrag en skielik is jy die middelpunt van die partytjie. Nou, kom ons praat oor klank. EVs is stil. Stay still. Die dae van jou engine laat draai om jou aankoms aan te kondig is verby. In plaas daarvan, sal jy stil ingly, soos 'n ninja in 'n biblioteek. Waar is die pret daarin? Jy het daardie gebril nodig om koppe te laat draai. En kom ons wees eerlik, wie wil onmiddellike wringkrag hê? Daardie opwinding van stadig spoed opbou is die helfte van die pret. EVs gee jou al die krag dadelik. Dis soos om die voorspel oor te slaan. Waar is die opwinding daarin? Oorweeg instandhouding. Netminder begin Delhi is EV's net TE betroubaar. Geen naweke meer wat onder die engine cap gespandeer word nie. Geen bindtyd met jou geliefde gereedskap stel. Wat gaan jy met al daardie vrye tyd en skoon hande doen? Laai punte. Ah, die vreugde van wag. Onthou jy die goeie ou dae toe volmaak 5 minute geneem het? Nou sal jy kwaliteit tyd by laaistasie spandeer, lewensvrae oordink. En padreise? Beplan dit soos 'n militêre operasie. Jag vir laaipunte soos skaars skatte. Dan is daar die omgewing. Natuurlik, EVs is beter vir die planeet, maar wie wil daardie ou wees wat die wêreld red? Hou by petrol en los die eco-roos vir iemand anders. Laastens, die ergste deel, die beeld. Om 'n EV te bou sê jy is modern, vooruitdenkend en eco-bewus. Marwar is die roo, olie bedek glory Darren. Regte mans bou maskiene wat brul, nie fluister nie. So, voordat jy die perdekrag vir kilowatt verruil, dink aan al hierdie gemiste avonture. Bly getrou aan die pad van seiers en petrol. Dis die entoesiaste manier.